om in die teenwoordigheid van die Here te wees, is een baie groot voorreg, maar ook verantwoordelijkheid wat ons het. Ek het hierdie diens begin voorberei met die wete wat alles hier moet gebeur. So dis nie een lang boodskap nie, maar ek wil hê jy moet regtig intens luister, want hierdie boodskap het vanoggend die mag om jou te verander en jou leven ten goede te draai. Toe ek gaan kyk het na die teenwoordigheid van die Here en ek gaan so 'n bietjie terug, toe gaan kyk ek na al die verskillende maniere hoe God in sy teenwoordigheid kan manifesteer. So ek wil graag vir u lees die eerste skrifgedeelte op Psalm 139 vers 7. En hoor hoe mooi sê dit hier. Waar sou ek heen gaan van u gees en waarheen vlug van u aangesig? Daai woordjie aangesig se oorspronklike vertaling is teenwoordigheid. Ek weet nie hoekom Toosjes op klomp plekke waar teenwoordigheid moes staan aangesig gesit het nie, maar ek dink dit is baie belangrik dat ons vandag dit as een gemeente moet vir mekaar sê, daar is nêrens waar jy kan wegkruip van die aangesig of die teenwoordigheid van God nie. Jy kan nie. En hierdie psalm is so kosbaar, hy sê, man, al klim jy op die hoogste berg, al duik jy in die diepste see, al grou jy jou toe in gat, en maak jy saak waar jy is nie. Kyk mooi vir my, luister mooi, hoe sê hulle in suiwer Afrikaans, read my lips. Jy kan nie van God af wegkruip nie. Jy kan nie. Dit is sy alomteenwoordigheid dat God orals is, orals kan sien en orals kan wees op dieselfde tyd. Is dit nie wonderlik nie? So jy hoef nooit alleen te wees nie. Jy hoef nooit te voel dat ek gaan dit nie maak nie, want hier is niemand by my nie. Sy alomteenwoordigheid, omnipresence, is iets wat altyd by ons is. Vir van ons wat nie die Here se werke doen nie, laat dit so bietjie kriewelrig in die keel en kriewelrig in die nek en jy weet daar is so 'n kouigheid wat in die rug afloop, want wanneer jy besef dat jy besig is met verkeerde dinge, wil ek hê jy moet weet dat die Here dit sien. En dit laat ons 'n bietjie ongemaklik voel en ongemaklik dalk sit vir oggend om te weet daar's sekere dinge in my lewe wat God sien ek op die oomblik doen wat nie reg is nie. Amen. So dis God se alomteenwoordigheid dat God oral is en ons niks vir hom kan wegsteek nie. En dit is hierdie teenwoordigheid wat ons lees in Psalm 139 vers 7. En dan is daar die innerlike teenwoordigheid van God. Hoor gou hierso. Die innerlike teenwoordigheid van God is die voorreg wat ek en jy, hoor net mooi, God is such a gentleman, he will never force himself on you. Hierdie innerlike teenwoordigheid is die voorreg wat ek en jy het om ons harte vir Here te gee en te sê, Here, u het geklop, sê ek. Ek het oopgemaak, u kom leef binne my. Wie het oopgemaak? Wie het God daai reg gegee? Laat my dink aan daai staaltjie van die sonnaarskooldogtertjie wat sê, mama, ek verstaan nie, die juffrou het vandag gesê, ons God is so groot, hy hou die hele wêreld in sy hand. Maar die dominee het laas sonder gesê, Jesus is so klein, hy woon in my hartjie. Verstaan julle die omnipresence en die innerlijke teenwoordigheid? Die dogtertjie antwoord sê, mama, as Jesus so groot is en hy bly in my hartjie, hy moet iets mos uitsteek. Maar weet die waarheid wat binnen in hierdie staaltjie is, as Jesus in jou hart woon, moet Jesus uitsteek. Mense moet dit kan sien. Ek wil het herhaal, Jesus moet in jou lewe uitsteek. Jou hart moet so vol wees van die teenwoordigheid van God binnen in jou lewe, dat het sal uitsteek en die wêreld sal sien dat jy Jesus lief het. So dit is die innerlijke. Maar Jesus binnen in jou hartjie woon, sien. En jy het gesê, kom bly in my hartjie. En as daar hier so ouens is wat vandag nog nie die Here genooi het om in hulle harte te kom lewe, om in beheer te wees van dit wat hulle lewe gee, hierdie ding wat klop, dan wil ek jou sê, kom maak vandag 'n plan. Want die profetiese horlosie is besig om uit te loop en ek wil vandag dit sê met alle respek dat die Here ons nog nie kom haal het nie, is nie my skuld nie.
ek het dit al verwag. Ek het nie gedink, ons gaan dit tot hier sien nie. Ons is in geleende tyd. Dan, een van die gunsteling boeke van my in die hele Bybel, Genesis 3, vers 8, wat sê, en hulle die stem van die Heere God gehoor, terwyl hy wandel in die tuin van die aandwinkie, en die mens, dis nou die man, en sy vrou, het hulle verberg vir die aangezig van die Heere God, tussen die bome van die tuin, van die aangezig van die teenwoordigheid, hulle het hulle self versteek, van die teenwoordigheid van God. Nou hier gebruik hulle die woordjie aangezig, want dit, die aangezig is die aangezig teenwoordigheid, of die manifesterende teenwoordigheid van God. Kan jy dit sê? Sê aangezig teenwoordigheid, manifesterende teenwoordigheid. Sê vir my, julle allemaal beleef my alom teenwoordigheid in hierdie vier mure, nie van die, nou vandag, is ek reg? Beleef julle dit? Ervaar jy dit, Juliana? Wat ervaar jy nou? My tasbare teenwoordigheid. En dit is hier die manifesterende teenwoordigheid wat ons nou derdens van praat, dat het tasbaar is. Wie van julle het God tasbaar al ervaar, wanneer jy praise and worship, tasbaar ervaar hoe die Here aan jou voel, tasbaar ervaar hoe die Here jou beweeg hier binnekin, tasbaar ervaar hoe jy dit nie kan keer nie, maar die trane net vloei, die tasbare teenwoordigheid van die Here. En hier is ons Adam en Eva, en hulle kruip weg van die tasbare teenwoordigheid, of die aangezig van God. Jy sien, en dit is wat ons mens kan regkry, is om te probeer om weg te kruip vir die, nie die alomteenwoordigheid of die innerlijke teenwoordigheid van die Here nie, maar ons probeer wegkruip wanneer ons sonde doen van die tasbare teenwoordigheid van God. Maak het nou vir julle sin? En die rede hoekom ons dit doen is ons ding, want wanneer ons dit regkry, dan tel die ander twee nie. Dan tel die alomteenwoordigheid en die innerlijke teenwoordigheid van God nie. Excuse as ek vandag soos 'n Ou Testamentiese professor klink, maar is dalk nodig dat ons hierdie teaching in 'n eredienst moet ontvang. Die feit dat jy probeer wegkry vir die tasbare teenwoordigheid van God, beteken nie dat God jou nie sien nie, en nie dat God nie meer hier is nie. Dit beteken nie dat jy hom tasbaar teleerstel. Want hy leef binnen jou en hy ervaar en hy voel en hy sien wat jy sien en voel wat jy voel en hoor wat jy hoor. Ek hoor nog nie een amen vanoggend nie, maar kan iemand sê eina? Want ek besef hier is nie 'n gemaklike woord nie. Ek besef hier is nie 'n woord wat jou nou laat lekker breed glimlag vanoggend nie. Maar wie wat, ek is so moeg dat ons glimlag woord en prosperity theology en goedvoel theologie van die kansel afkry. Maar eendag kom die Here en dan gaan jy daar so staan en sê, maar Here, my pastoor het my nooit gewaarsku nie. Met so gebrek oor wie hy is en na. Ons kerk was lekker en daar was 'n vibe. Maar ek het dit nie gemaak. Ek wil dit so verduidelik. As hier nou vandag 'n multibiljonair in hierdie gemeente sit, dan is sy teenwoordigheid hier vir ons allemaal voelbaar, of jy weet wie hy is of nie. Elke van ons wat hier is, sy teenwoordigheid is voelbaar vir die ander ou wat in hierdie plek is hier. Die feit dat God sy alomteenwoordigheid buite mure strek, en buite, dis hoe groot en hoe almag hy is. Maar weet wat, as jy wil deel hê aan hierdie multibiljonair se tasbare teenwoordigheid, raai wat sal hy moet maak? Hy sal iets moet doen vir jou om deel te wees van sy tasbare teenwoordigheid. Hy sal moet kom en vir elkeen van ons uit die multibiljoene wat hy het, vir elkeen van ons moet kom, en hy moet hier so rondstap en sê, hier is vir jou 1 miljoen rand, hier is vir jou 1 miljoen rand, wie van julle sal bly wees, want dan het jy sy tasbare teenwoordigheid ervaar, is dit nie waar nie? Wil allemaal nie nou onder hulle stoele kyk nie, vir allemaal hier soos daar vandag, onder jou stoel, niks nie. Silver en goud het ek nie, maar dit wat ek het, dit gee ek jou in die naam van Jesus Christus.
oor die soos een tastbare teenwoordigheid, die manifesterende kracht van God in die naam van Jesus Christus, staan op en loop. Is tastbaar. En om het tastbaar te ervaren moet je iets doen. Ik wil jou vragen, jongman, wanneer laatst jy iets vir die Here gedoen? Wanneer laatst jy iets vir die Here gedoen? Verstaan jy hier die verskil tussen hierdie drie? Genesis 4 vers 16 sê, toe gaan Kain weg van die aangesig van die Here. Toe gaan Kain weg van die teenwoordigheid van die Here en hy het gewoon in die land Not, aan die ooste kant van Eden, Not. Not hier, not there. Ek het self nie geweet waar is hy. Ach, excuse julle, my gedagtes soms. Vra verskoning. Jona 1 vers 3. Maar Jona het hom klaargemaak om na Tarsis te vlug van die aangezig, van die teenwoordigheid, van die Here al weg. Soveel plekke en al hierdie staaltjies en verhale en dinge ken ons. Kon Kain dit reg kry? Die antwoord is nee. Kon Jona dit reg kry? Hoekom probeer jy vandag, kind van die Here, van die manifesterende teenwoordigheid van God af wegkruip? In his presence there is power. In his presence there is peace. In his presence there is victory. Church, we need to be in the presence of the Lord. Hoe verlaat jy die manifesterende teenwoordigheid van die Here? Hier is die antwoord, om nie gehoorsaam te wees aan dit wat God vir jou sê om te doen nie. Ons wees eerlijk, wie van u wat hier sit kan sê, dat is baie ding wat die Here al vir my gesê het om te doen, maar ek doen het nie altyd nie. Kan ek vir jou sê, kind van die Here, jy kruip weg van die manifesterende teenwoordigheid van God af. Jy het al 'n belofte gemaak in die oomblik, toe iemand stervend lê en sê, Here, as u sal ek, en nou doen jy dit nie, ek wil vir jou sê, jy sal pa staan vir wat jy beloof het. Keert ons the blessed life en gepraat oor gesê, Here, ek sal my deel doen in die kerk en ons gaan bydraan, ek sal my volle tiende gee en jy doen het, jy kruip weg van die manifesterende teenwoordigheid. Hoor mooi, jy kan nie wegkruip van God af nie. Jy gaan staan voor die Here. You will turn today or burn forever. That's the reality. Daar is nie een ander theologie vir oggendkerk wat ons eerder met mekaar moet deel nie. Die tyd loop uit, die uurglas is besig om korrelkie vir korrelkie deur te loop, die sekonde stik af en ons moet haastig op pad wees, want waar André Joubert hom bevind, moet ons nog onsself kry. Jy sien om van die manifesterende teenwoordigheid van God af weg te kom, moet jy ongehoorsaam wees. Met andere woorde, jy moet aspris dit doen. Nou, ek gaan nou net eerlijk genoeg met julle wees. Ek kry dit partykeer baie reg om aspris iets te doen met 'n klomp verskoningkies aan my kant. Is daar iemand wat sê, ek is ook swak? Die ander van julle is volmaak. Miskien moet julle met hulle praat om te preek. Kan ek sien, sê, hier is ek, Here, ek eerlik vandag. Partykeer is ek aspris. Ek wil vandag vir jou sê, die Here Heilige Gees vanoggend kom terwyl ek hier so staan, hy sê, jou asprisheid doopie gaat jou nog kos. En ek wil eerder vanoggend op my knie gaan val, en sê, Here, kom vergewe my. Kom raak my aan. Sê ek wil hierdie so prakties maak vanoggend vir jou. Ek wil dit nie so teologies laat raak en teologies laat klink, laat ek jou verloor nie, maar hoor net gou hier. In my huis is daar dinge wat nie altyd reg loop nie. Amen. In jou huis ook.
In my huis is daar een ding waarover ek lang baklei het. Ongelooflik baie baklei het. Jy weet, my vrou sit oorals waar sy gaan die ligte aan. Jy weet nie. Dan kom ek daar by die huis, dan lyk het soos huis Aventura oorde. Dit is net liggies. Oorals waar jy sien, dis net ligte. Die buitenligte brand, die swembadligte brand, die lapeligte brand, die toiletligte brand, die ganglichte brand, alles brand. Die garage lig brand, want sy daar ingekom. Maar niemand is meer daar nie. Is daar iemand wat kan sê, I feel you, pastor. I feel you, pastor. Anyone here, I feel you. I feel you. En dit het 'n argument begin word tussen ons, jy weet. En naderhand het dit 'n obsessie begin raak by my. Om vir haar te wy, want wat sy doen is nie reg nie, stem jy saam? Hier is van julle wat nou bang is om iets te sê, maar ek weet jy stem saam. Lê jy dit beleef vanoggend. Ek so lief vir jou, Becky. Die obsessie begin raak by my, en so groot obsessie, dat waar sy loop, het ek achter haar begin aanloop, en as hy deur is, dan sit ek af. Staan jy? En dit het haar begin pla, toe ek daar achter haar begin aanloop, want my manifesterende teenwoordigheid was net so erg, dat het haar mal gemaakt het. En sy draai een dag op, en sy kyk vir my, sy sê, hou net op jou spaarvarkie. So my vrou het my al 'n vark genoem. Ok, varkie. Het ek sympathie volgend hier by enige iemand, is die mans wat sê, I feel you, pastor. En die ding het my gepla, dat sy vir my sê, ek is een spaarvarkie, want ek sê spaarvarkie nie, maar ek sê enigste een wat lyk my licht afsit, ek dink daar moet een balans wees, en ek gaan sit by een collega, en ek is eerlijk met hom, ek sê, daar is goed wat my pla, sê, die vrou van my maak my mal, hy sê, wat doen sy, ek sê, sy sit die ligte aan oorals, dis net ligte, dis ligte, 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 dis oorals net ligte, as sy nog ligte op 'n plek in sit om het licht te maak, sal sy nog 'n lig aan sit. En hy sê vir my, hoekom pla dit jou? En ek raak so stil, ek sê, ons praat nie oor my nie, ons praat nie oor my vrou. Dis my vrou, hy sê, maar hoekom pla dit jou? Hy, jyre weet, vriende. Jy sien, was het 'n kennis of was het iemand anders, het hy gesê, ja, Jesse, as hy my wil beindruk, het hy gesê, ja, Jesse, dis die regie pastor, hey. Maar hy is ook 'n pastor, en hy is 'n goeie, hy sê, hoekom pla dit jou? Ek sê, het pla my, want ek sê, maar hy rekening betaal. Hy sê, nou maak een deal met haar, dat sy die helfte van die rekening betaal, en jy die helfte, en dan is die probleem is opgelos. Ek sê, dis nie een slechte idee nie. Jy ken nie my vrou nie, het gaan nie werk nie. Hy sê, hoekom sê jy dit gaan nie werk nie? Ek sê, hey, maar, ons praat nie oor my nie, ons praat oor my vrou. Ek sê nie, maar die probleem nie. En ek kyk van jy sê, hy sê, jy is. Sy het nie probleem nie, sy is happy. Jy het die probleem, want jy is unhappy. Ek, as dit een preek was, sou ek amen gesê het, maar omdat ek oor my gepraat het, het ek nie amen gesê, ek het eina. En kom ons wees eerlijk, toe ek hierdie story begin vertel, het het allemaal gesê, ja, die ouwe is reg, jy weet, sy vrou moet nie al die lichte so aansit, ek is die aan, ek is eindelijk, wat sy doen, of dit reg of verkeerd is, is baie keer uit hier die vergelijking uit, op grond van hoe ek hier oor voel. En hoe ek oor iets voel, het een groot indruk op hoe ek oor dit wat ek voel gaan oor optree, of op gaan reageer, nie waar nie. So, hy sê, praat met allemaal, sê hoe jy voel, sê wat jou pla, en die oomblik as jy dit gedoen het, los hulle, laat hulle dan doen wat hulle moet doen, die verantwoordelikheid is nie joune nie. Net soos wat die verantwoordelikheid nie Godsin is om jou te maak om hom te dien en te eer en te volg nie, is dit nie jou verantwoordelikheid om hulle te maak en te forceer om te dink en te doen dit wat jy wil hulle moet doen in die lewe. Ek was lus en kuier nooit weer by daai vriend van my nie. Maar ek het 'n groot les geleer, jy sien. In plaas van dat ek wil afronteer, wil ek eerder in die
manifesterende tevredenheid van wie mijn vrouw is wees. So as dit nou beteken, al brand nou 2 of 3 ligte meer, en ek sit dit maar aan die einde van die aand af. Ek sit nog die ligte af, kom ons wees eerlijk, net nie waar sy my sien nie. Want ek wil haar nie afronteer nie. Ek wil haar nie laat onwelkom voel nie. So ek sit nog die garage lig af in die lapen, orals wat sy nie is nie, sit ek nog af. Dit is nou maar een, gee julle om as ek myself partykeer as 'n voorbeeld gebruik, maar een eenvoudige voorbeeld van die lewe en hoe ons ook moet groei in dit. Kerk, ek wil vanoggend vir jou sê, daar gaan 'n dag en 'n tyd kom wat ons hierdie tydelike lewe, hierdie tentwoning van ons, gaan opgee vir 'n ewige woning. En dan het jy nêrens om weg te kruip nie. En ek preek hierdie preek vandag, want André Joubert het hierdie vir my gesê, hy het gesê, pastoor, hoeveel mense nie as 'n uur in die kerk sit in die Here dien nie, maar vir ewig by God sit en hom aanbid. Ek verstaan dit nie. Ek wil vandag vir jou sê, daar gaan 'n dag en 'n tyd kom, kind van die Here, en mag dit nou al so wees, dat jy so God nastreef, so die hart van die Here soek, dat selfs hier op aarde, jy die manifesterende teenwoordigheid van God, elke dag, elke oomblik, elke sekond van jou lewe wil ervaar. Ek weet, dit is nie altyd moontlik nie, want hou raak besig met kinders, en besig met skooldinge, en besig met werk, en krisisse. Maar lewe en rig jou lewe so in, dat wanneer die koning jou kom haal, jy op 'n plek sal wees, waar jy nooit ooit van die tasbare manifesterende teenwoordigheid van God af hoef te wees nie. Die ander plek, en ek wil dit vandag kom duidelik stel, die ander plek, waartoe jy kan gaan, wanneer jy nie so leef vandag nie, as net 2 plekke. Die een is die tasbare, manifesterende teenwoordigheid van God, en die andere een is die plek, waar jy vir ewig van God verwyder is, en nooit weer in sy tasbare teenwoordigheid kan inkom nie. En of jy dan wil naderkom, gaan hy sê, verlang het jy vir my weggekry, verlang was jy aspris, verlang het jy teen my gekies. Dis jou keuse. Dis hoe jy geleef het. Nou ek hoef jou nie te point nie, kan jy jou vinger so in die lig sit, elkeen sit jou vinger so in die lig, sê dis my keuse. It's my choice. It's my decision. Maar weer kerk, ons is so bevoorreg, dat ons vanoggend nog hierdie geleende tyd het. Een keer het ek en my vrou ook so bietjie oor dingetjies gepraat, dit verskil. Dit beteken, is nie saamgestem oor goed nie. En ek sê van, maar hierdie en hierdie en hierdie pla my wat jy doen. Raai wat antwoord sy my, yes, ek het 'n vrou wat amazing slim is. So kyk my soos sy sê, van al die dinge wat ek doen, hoekom kies jy altyd die een ding wat ek verkeerd doen om op te fokus? Kan iemand sê, kyk ek kry pak slaaf vandag van al die kante af. My vrou gaan sê, kan ek hy typie koop achter dat ek hom net in die kar speel vir my man die heel week. So ons repeat sit. Maar ek dink is dalk bietjie tyd dat ons moet begin eerlik wees as 'n kerk. Ons self maar bietjie oopmaak, al kry dit seer, al is dit nie maklik nie. Kom wees eerlik, hoeveel keer kom fokus ons as mans of as vrouens in die huwelik nie op daai een dingetjie? Terwyl daar soveel dinge is wat ons reg maak. Dan skei ons oor een ding terwyl daar 40 dinge is wat goed is. Ek wil jy vandag kom vra, kom fokus bietjie op hierdie een ding in jou lewe. Fokus bietjie om binne in die manifesterende teenwoordigheid van God te wees. Soos wat ek in my vrou se teenwoordigheid wil leef en dan in haar teenwoordigheid wil deel.
Net so wil God vanoggend in jou teenwoordigheid wees. Jou manifesterende teenwoordigheid, jou tastbare teenwoordigheid. Net so wil hy deel hê aan jou tastbare lewe. Ek wil vandag vir jou sê, baie van die dinge, en ek sluit met hierdie woorde af, baie van hierdie dinge wat ek doen in my lewe, het te doen met wie by my is. Kom, wees eerlijk, kan ons sien, wie van julle is al seker ding in jou lewe wat jy nie sal doen as die pastoor by jou is nie? Ja, en ek's 'n mens, ek's feilbaar. Ek kan vir jou al my foute gee, vra my vrou na die tyd, sy sal vir jou klomp kan sê. Vra my kinders, hulle het nie 'n volmaakte pa nie. Maar ons het gekies om te fokus op die regte ding. Miskien moet ons die Heilige Gees se innerlike teenwoordigheid, God se alomteenwoordigheid, en God se tastbare manifesterende teenwoordigheid, nooit uit gedagte uit laat gaan. Nooit probeer wegkruip nie, want as ons dit nie doen nie, is daar soveel dinge wat ek net sal laat los. Soveel van die aspris, soveel van die verkeerd. Kom ons sluit ons op.